En hierdie Psalm begin dan met hierdie ongelooflike woorde. Laat dit oor jou spoel. As jy dit vir jouself vanoggend sê, die Here is my herder. Hoor dit, sê dit vir jouself. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Klein Alexander moes hierdie Psalm in sy kleuters in sy sonndagskoolklasie, het die juffrou gesê, volgende week moet almal van julle Psalm 23 uit julle koppe uitken. Want julle gaan elkeen 'n kans kry om dit vir die hele gemeente Psalm 23 op te sê. En klein Alex kom om de dood toe nie hierdie Psalm in sy kop kry nie. En die oggend toe die juffrou nou uiteindelik vir hom sê, Alex, dis nou jou beurt. Toe bewe die ou beentjies en hy is in 'n toestand. En toe dit sy beurt is, toe hy sê hy, die Here is my herder. Dis al wat ek moet weet.